Ik het Andries Letier. Ik is geboren in Creten. Ik is 1933 geboren in Creten. En ik het bij mijn opa groot geworden. En ik was het jongsteen geweest wat achter mijn opa gekeken het, gejap het en die beesten. Ons het gedijtheid het ons geboren met beesten. Mijn opa had 12 ossen gehad. En hulle het, die ossen het hulle gebruik om te ploe, om die ossen water te trek en hout aan te rij. Alles het hulle net met die ossen gedoen. Tijdheid was daar nie baie kar of so nie. Maar hulle het die ossen waar gebruik om die hulle goede aan te rij. En so het hulle koring aangekoop by die boeren, maar die koring moet hulle self gaat maal het in genatnel. Daar is een meel waar die koring maal. En ek vertel vir u hoe die koring gemaal word. As jy die ochend weggaan, en die water, dat loop, die wiel werk met water. Nou, as die water op die wiel val, dan draai die wiel, en so gaat hy al die bande, kom hy dit soos een koffiemeel, maal hy die koring, en so die wiel draai, werk hy hele machine, en dan word die koring in een bak gegooi, en so word hy die machine werk, dan kom daar meel in die andere kant, en die siemels kom in gaan, so skei hulle van mekaar. So het ek groot geworden en in die Mara, dan moet ek die osse gaan haal, daar op een hoogte, daar aan die kant, in die berg in. En nou, wat ek vir interessant wil vertel, dat die tijd is die mistvloere wat ons gehad het. Nou die mistvloere, die beest misvat die, dan smeer jy die hele vloer, en dan word daar klei gevat, in die randjes van die meer, wat voor, om die voor is, die wordt rooi gepeint, en dan smeer ons met die lap die hele vloer, en dan word die vensters opgezet van die varse beeste mis. En so doen, as die vanmara kom, en die oma sê die vensters op, en dan word het lieflik droog. En so het ons, so het groot geworden by opa, ons het nie kraan gehad, ons het een fontein het water gedaal. Die fontein is vars water, en dan elke aand en ochende moet ons die boile van jou stoof gaat voldra, ons moet sorg dat daar water in die huis kom. En so het ek groot geworden by my oma, en gewerk, en al vir hulle gehelp tot die dag, wat hulle nie meer daar is nie. Die oma was een bystreng man, hy het bygroente geplant, ons het in die tuin het gelewe. Als het aardappels tijd is, dan worden daar omtrent 20 zakken aardappels geplant moeren. En van die 20 zakken aardappels kreeg mijn pa omtrent 150, 250 groot zakken aardappels van. En dan wordt het verkoop, dan kom je die mensen wat groot handelaar in, dan kom je die aardappels koop en daar eet het ons gelewe. En my opa het boontjes geplant en betats. En die betats wordt gehou vir die winter, en die winter kom, die is ons aandkos, en in ochendkos, en dan die brood is die betats, is toch so lekker saam met vis. En dan my opa al die vis gaat haal, en jy weet, is ver wat hulle met die, hulle het nie rijgoed gehad nie, hulle met die ossewa, gegaan bottervier toe, en daarvana kom die vis van die manus af, en dan kry hulle uit bottervier, daarvana bring hy die vis naar ons toe, en hy eet ons lieflike vis en betats. Ek sê vir die wat lieflike daar, alles kos wat ons geëet is in die tuin het, ons boontjies, ons kool, ons eiwe plan, dat is die hele stuk eiwe, word geplan, en dan word het opgevleg, en dan in die markt gelaag is, dan word het gehang in hokke, en so die markt, hulle hoor die markt is mooi, daar word hy eie geknip, en dan word het, daar koop die koopers, en dan neem hulle het mark toe. So het ons aangegaan met ons lewe in Creten. Het was die teerpaaie, nie allemaal stokpaaie, ons het die Mara gaat, moet ons daar uitgaan by die hekke, die vee gaan haal, en wat interessant is, al die tiere kom een van die jare, daar kom, wat die kom die tiere, daar bring ons oeste by mekaar, en dan word daar in die kerk gegee, die tiendes van ons tuin, die pampoene, die mooiste pampoene, druiwe, aardappels wat daar gewees het, dit word gehou, en dan die een van die jaar, daar word gegee vir die kerk, en daar gaat na die Here toe, dis die tiendes wat ons afgee van ons deel, van ons tuin.
En toe, dit was interessante dae gewees, wat ons gehad het. En ons het nooit moe geword, want allemaal het mekaar geken. As die een vir jou roep, dan moet ek gaan. En die een vir jou moet ek gaan, en ons speeltijd gehad, en ons school gehad. En so doen het ek groot geword by my opa hulle. En daarvana, dat ek naar een Kaap toe gegaan, en gaan trou in die Kaap. En ek het toe tye nou aangebreek het my opa hulle afgesterwe, en ons het maar voortgeblei in huis. Ons het binnensole gehad, en ons huis is gebouw met twee aardse in. Een is by opa se kant, en een is by oma se kant. Dan ons mag nie in die kamer ingaan by oma nie, ons mag nie die kamer by opa, ons het die buitenkamer gehad. Nou die kamer is net vir die seuns, en dan is daar een special kamer vir die dochters gewees. Nou die buitenkamer is, die gaan uit buitenkant toe, dan gaan jy weer in, is een huis tena in die selde huis, maar hy is buiten gebouw. Hy is aan die huis gebouw, maar die is net vir die seuns. En so het ons in die aande daar geslaap en die ochende weer opgestaan, elkeen het sy werk geken. En die aande, dat word daar, in die oon, ons het nou die buiten oonde gehad, wat hulle die skop groot oonde, wat hulle vier maak, in die oonde, en dit is my oma so broodbak oonde. Die meel word geknie, hy word goed skorrels geknie, en dan word het vier gemaakt in die oond, en dan word het warm gemaakt, en natsakke oorgesit, oor die oond. En dan gooi hulle die brood op die skop en dan skiet hulle om achter op die koole. Die mooiste en die beste brood wat daar gebak geworden. En dan, en hy brood klaar gebak is, dan eet hy brood saam met hy betat. So lekker, dat jy kan jou lippe nie aflek nie. En ek sê vir jy, dit was lieflike tye gewees. En ons het nooit mekaar so goed gevat nie. Nooit gesteel nie, ons mag nie steel nie. En ons het altyd gehoorsaam gewees vir my, tot met my pa en nie, my opa en nie dag meer daar is nie. En ek het ons het voorgelewe daar my pa het ingetrek, en daar het ons geblei, vir al die tyde tot dat ons ons plekke moet verkoop het. En ek sê vir ieder wat hartseer gewees, dat ek hoor my ons plekke word verkoop, en dit is die plekke wat ons groot geword het. En ons het nooit spijt gekry nie, ons het die osse, ons het een hond gehad, sy naam is Witvoet. As die osse daar boe op die plaat wees omtrent, so 5 kilometers daarvan van ons huis af, daar kan ek my nie die hond stuur daar op. Sê, wat hond sy naam was Witvoet. Daar gaat die osse al daar boe op die plaat. Ek sê vir ieder, was lieflike daar gewees. Daar bring hy die osse, dit is te lieflik om te sien, hoe bring hy die osse huis toe. En dan het die onderbreek kom, om moet hy die hek opmaak, bring hy vir hulle kraal toe. Ons het een gang gehad, waar jy in die gang kom, binnen die kralen, en die ochende voel dat die beosse uitgejaar word, dan word daar weer, die beeste word gejaar, so dat hulle alles mis, die mis kan kry in die kral, want die mis het ons gebruik, om die tuin te beweeg. Ons het, my opa die osse gespan vir die ploeg, ons het een omslagploeg gehad, die ploeg is een groot ploeg, maar jy kan hom omsla, jy hoef jy om te gaan nie, jy kan het omdraai, en dan trek jy die lever, en dan ploeg jy maar weer nie selfde rij op. Nou die twee osse, sometimes vier osse, en die twee moekers, dat span my opa weer die ander osse in. Ek weet nie of jy weet van die jik wat op die osse sy nekke kom nie, maar daar is die jik wat vasthou, wat die ploeg trek, en my opa het 8 morgen grond gehad, hy het baie groot grond gehad, en hy weet dat die mara, dat die osse klaar is, dat hy osse nat gesweet, maar hy ook hegel het altyd gesê, hy moet nooit die osse slaan nie, want ek was hulle is die dier wat vir ons elke dag moet werk in die tuine. Dan kom daar tyd gekom, dat ons mis optel. Die mis opteller is ook een seisoen, as jy kan nie, dier die seisoen mag jy nie mis optel nie, maar as een maand, ek gesit, en dit is november maand, dan word allemaal die mense, hulle word mis, hulle kan gaat mis optel waar die beeste slaap, die mense beeste slaap uit op die veld maak, want hy sakke misse by mekaar, en dit word aangereen in die kraal, daar word daar so groent, grasse, goede afgesnui, en so maak ons die kompost vir die tuine. Dan is die eind van die jaar kom, dan is ons allemaal daar in Parkstraat, wat nou is in Greten, daar kom die broers en vrienden allemaal by mekaar, daar sit hulle so half maand, is omtrent 25 gitaare, jy het 3 bandjes en 5 viole,
Dan speel je met van oudjaarsdag aan af. Tot in die nieuwe jaar in. Aan mekaar zonne ophou. Dan wordt het gedans en geëet en vrolijk te wies. En dit is lieflijke tye. En dan achter die voor Kersfeesdag gaan ons rivier toe. Nou daar rivier bly ons 3 dae. De palmtakken ontslaap onder die blauw lucht. En daar word dan net nie tente gemaakt. Ons slaap onder die takken wat hulle met my oude opa hulle voor die soos huise bou, soos ek huisies. En daar word ons, daar slaap ons die 3 dae lieflik by die rivier en dan word daar vastgevang en gedans tot die seisoen oor is. Januari maand, dan kom ons huis toe en die 3 dae om is, dan kom ons huis toe en dan gaat ons maar weer aan met die jaarlikse werk. Oor dit was lieflike tye gewees. Ons kan nooit, ek kan nooit op hom gesels hoe die tye gehad het, want ek het skool gegaan in Greten. Dat was my schoolprincipaal was Mr. Eksteen. Ek wil eerst sê, dat was een goeie principaal gewees. En hy het my geleer, en hy het alles geleer, ek het van 6 in die school uit, en die Mara Vrijdag, dat tel ons akkers op, en het geleer, tennis speel, alles, het ons lieflike tye gehad, onder Mr. Eksteen. En handelijk wil ek hier sê, dat het ons speeltye gehad, dat ons damelijk speel. En dan is een stoute dag, so ek sê vir ek, kom een dag, kom ek om die hoek, en my oude sê, die me nooit om die hoek so skielik loop nie. En hier kom ek ga die aand uit, en ek loop binnen in een spookpas, en die spook sê vir my, ek sê, jylang, maar kiek, goed skrik ek nou. En die spook sê vir my, sê, ja, ek ook al oot een grote kuk. Ek ook een grote kuk. Toen sê ek vir opa, hoekom praat die man as toe? Sê, ja, dit is spookse maniere. Hy praat soos een babetjie. Ek sê, ja, ek hoedskrik hem nou vir die spook. Hy sê, ja, ek ook een goede kuk. ek sê vir u, die tye was lieflike tye. En nou maak ek nog altyd tuin. Ons lewe die tuin uit. En ek het nooit die familie laat afgaan nie. En daar eiwe geplant word, amal plant eiwe. En daar boontjes geplant word, amal plant boontjes. En daar aardappels geplant word, amal plant aardappels. Maar wat vir my so lieflik is, ek denk nog altyd om my fontein, wat ons water uitgekry het. Ons het maar eerst iets so in die 36's, van die 40's, 1940, toe die oorlog so aankom, toe kry ons die mense krane in. Maar ons het in die grond het die fontein uitgelewe. En dit was lieflike tye hier so. En ons kan nie geklaar het, want allemaal het mekaar geken. En as een iets oorgeer, iets gehoord in Greten, dan weet allemaal daarvan. So het ek my leven voorgesit, totdat ek getrouwd in die Kaap, en ek het weer my plek in die Boesmanskroef kom koop, en ek maak vandag nog tyd, ek is 86 jaar vandag. Ek is 86 jaar, maar ek maak nog al die tyde die Heere wat my kracht gee. Ek het hom aangeneem, en ek het my kinders in die vrees van die Heere groot te maak, want ons gloe, jy moet jou kinders in die vrees van die Heere. Ek het 7 broers, wat hy al afgesterf het, die soort my jong broer Jan, wat hy is, ek en hy, ek het my een, altyd my tuin vir hom gegee, ons understanding en liefde van mekaar is baie groot. Hy het een broer op die ander broer, seer kry nie na, kry aan die een ook seer, want ons staan by mekaar, en hy het weer, ek is so blij, dat ek gesien het, hy lewe ook in die, terug van ons, want ek wat die beeste, ek het saam met 1 beest gekoop, hy het nou 7 beeste, en ek het gesê, ek het nou al te oud, ek gee vir hom oor, en hy het nou 7 beeste al, en ek sien nou gat hem die groot rooi, die beeste, my opa die groot rooi Afrikaners gehad, maar nou sien ek, hy die stom beeste, maar hy dik nekke, toe sien ek nie, maar die aard van die letiere bly voor, hy lyk, hy word een boer, hy word een tuinboer, en sy aardappel staat mooi, sy boontjies, dat prachtig, hy plant en die tuin maak bloed in sy aarde. Ons kan het nou nie anders doen nie, want hy letier hoor, wat slecht tuin maak as hy nie letier nie. Maar verder, ek het 5 sisters, het betek al afgesterf het, en 2 lewe nog, en die kleinkinders, ek het 59 kleinkinders, en 59 agterkleinkinders en 39 kleinkinders het ek.
En ek het my vir vrou het afgestewe, op die ouderdom van 76. En ek het nou, ek bly, die Heer het my nog genade geskenk, dat ek nog elke oggend kan opstaan en tuin toe gaan, en in die tuinen werk. En ek het nog nooit spijt gekry, dat ek kan in die tuin gaan werk, hier, dat hy my die kracht gegee het, dat ek kan voortgaan met die wat ons geleer het opgemaak, dit is my oopmaak, toe maak my pa tuin. My oopmaak, toe maak my opa tuin. En dit is nog altijd in die letiere in, om tuin te maak en vast te hou by die tuin. Want dit is daar iets waar die mense lewe, en daar iets wat ons lewe. Ek lewe spinazie, groente, en sel die radies, en sel, ek alle soorte groente het ek in die tuin, geelwortel, ek kan elke dag, kan ek na die tuin toe gaan en kan eet. In die tuin het, en die Heere jaap my elke dag, ek vertrouw vir hom, en die kinders kan eet groente, gezonde kos, groente, wortels, alles het ek in my tuin, en sodoende gaat die lewe voort, en ek het groot geword, in Greten, en met respect vir alle mense, en ek nou kyk, wat aangaan in Greten, dan gaat my verstand te boewe, want hoe kom die mense, het er mekaar vir respect vir, oor die kinders, gee nie om vir mekaar nie, maar ek hou nog altijd by die oude traditie, ek slaat my kinders, dat alleen recht, uit hulle stout is, en ek bly by die oude traditie, dat hier, ons sien mekaar, en ons jaap mekaar, en sodoende, jaap die Heere van my, dat ek kan voorboor u kom, en dan moet ek bly vir dag, dat ek kan vir u sê, ek het die oudste eer nie zo'n Greten, maar die Heer het ons deurgedra tot vandag toe, en daar kan ek net al die ere vir die Heere gee, omdat hy vir groot werk in my lewe kom doen het. My oma is Santalina gewees, en my opa is een invoeder, hy kom van, hulle sê van Frans, hy is een Latie, ons was een Latie, hy is ook kort Franse man, hy is amper soos een Koisland, sê hulle so iets, maar hy was baie streng gewees, hy was my pa al groot gewees, hy het ook heel afgestel wat met my oma, my pa kom slaan voor die groot mense, allemaal, sê hoe net kom, dat hy nie opgekom het, onder hom kyk, hoe gaat het met haar nie, hy het net hy een dag geskip, en toe sy ouwe op sy kees, en sy was a Sandaline, sy was a baie goeie oma van my gewees, en ek kan nie klaar nie, want ek het lieflike lering by hulle gekry, kostbaar, alleen aan, hulle was ongeletter, hulle kan nie lesing geskrywe nie, maar hulle het nooit vergiet om godsdienst te hou in die aande nie. In die oggende, godsdienst op te staan nie, en vir ons te sê nie, het julle gebid nie, en ons moet die vader dankie sê vir wat hy vir ons gedoen het. Dit het hulle vir ons ingeskerp, en ek kan vanmorgen vir jy sê, dit is werd. Dit is werd om in Greten te wees, want Greten, hulle sê die stof kan wei en die wind kan wei en die stof kan trek, maar Greten, hy bly altyd die gesonde en jolly plek.